Hey, baie dankie dat jy by ons aansluit. As jy nuut is by SA Gemeente, maak asseblief seker dat jy ingeskakel is op al ons kommunikasie. Stuur 'n eenvoudige e-pos na hierdie adres en ons kontak jou. Ons het iets vir jou en jou gesin en dit maak nie saak of jy in die Guildford omgewing woon of nie. As jy al 'n rukkie aanlyn kyk en dalk SA Gemeente as jou kerk beskou, wil ek jou nooi om finansiëel saam met ons te werk. Ons het dit baie maklik gemaak vir jou om dit te doen. Besoek net die webwerf onder aan jou skerm en gaan na dankoffer. En aan diegene wat reeds 'n plan het om ons kerk finansiëel te ondersteun, baie dankie dat julle ons help om mense letterlik reg oor die wêreld te inspireer om Jesus te volg. Ons waardeer jou. En nou, hier is vandag se boodskap. Ek weet, party van julle is nie meer daar nie. Jy sou dalk sê, ek is nie regtig 'n Christen meer nie. Ek het in die kerk groot geword, maar ek is nie meer een nie. Of dalk was jy nooit in nie. Dalk kyk jy nou na hierdie omdat iemand jou gevra het. Of jy gaan dalk Sondag kerk toe, of jy weet, jy sit daar omdat iemand jou daarheen gesleep het. En voor ons in die inhoud inbeweeg, wil ek net eers iets vir jou sê. As jy nie 'n volgeling van Jesus is nie, dink ek, die weergawe van Jesus wat jy verwerp het, die Jesus wat jy dalk nie meer glo nie, die Jesus wat vir jou oninteressant geword het, ek dink dis nie die Jesus wat Matteus en Johannes geken het nie. Nie die Jesus wat Markus en Lukas aan ons bekend gestel het nie. Dis nie die Jesus waarmee Jakobus, Jesus se broer, groot geword het nie. En as die Jesus wat aan jou voorgehou is nie regtig soos goeie nuus gevoel het nie, dan, en ek bedoel dit nie snedig nie, dan dalk was dit nooit die werklike nuus nie. Dalk was dit fake news, jy weet, die oorspronklike soort. So ek bly jy sien, bly jy kyk, bly jy luister, want ek wil so graag hê jy en ons almal moet hom raak sien vir wie hy werklik is. Ek wil hê ons moet hom raak sien soos sy naaste vriende hom geken het, en soos sy vyande hom gevrees het. En ek wil hê ons moet die weergawe van Jesus laat gaan, wat hom verminder het tot 'n hulpmiddel. Jy weet mos, die ingeval van noodgeval Jesus, die ek het weer sonde gedoen, kan jy asseblief vergewe Jesus, die waar is my hemelkaartjie Jesus, of selfs die #bestfriendJesus. In ons huis, byvoorbeeld, maak Natasha meeste van die kos, maar ek stel haar nie aan mense voor as my kok nie. Dis vreemd. Ja, sy kook, maar dis nie wie sy is nie. En sy stel my nie aan mense voor as die ou wat die spinnekoppe uit die shed uithaal nie, of die ou wat die Amazon bokse opsny en plat druk nie. Ja, ek doen dit. Maar dis nie my titel nie, dis nie my identiteit nie. En tog is dit wat ons met Jesus doen. Ons verminder hom tot 'n funksie. En wanneer ons dit doen, verloor ons nie net hom nie, ons verloor die storie, die betekenis, die doel. En dit is hoekom soveel mense uitstap. Hulle los dit wat hulle geleer is, nie omdat hulle nie wil glo nie, maar omdat dit wat hulle aangebied is, nie regtig hou nie. Nie met die werklikheid nie, nie met die pyn nie, nie met die twyfel nie, nie met die wêreld nie. Want baie van ons het groot geword met 'n raamwerk, 'n eenvoudige geloofsstruktuur. Ek ook. En daardie struktuur het alles bepaal hoe jy oor God dink. En dit werk net nie meer nie. En weet jy wat? Ek verstaan. Want baie mense verlaat die geloof, want dit is eenvoudig nie meer die oorspronklike geloof nie. Dis 'n weergawe daarvan, 'n vervorming. Dis nie die oorspronklike volle storie wat Jesus se volgelinge hulle lewens voorgegee het nie. Nie die boodskap waarvoor hulle gesterf het nie. Nie die Jesus wat die wêreld op sy kop gedraai het nie. Dis hoekom ons hierdie reeks doen, die laaste koninkryk. Want jy het dalk die weergawe van Jesus verwerp, wat jy nooit eers moes gekry het nie. Want daar's 'n ander een. 'n ware een, en hy nooi jou, nie net om hom te glo nie, maar om saam met hom te leef in sy koninkryk hier en nou. Ons het oor tyd van 382 na Christus gewoon net die Griekse woord Christos oorgedra. Nou dink die meeste Christene, Christus is 'n naam, Jesus se van, of net 'n ander naam vir Jesus, maar dit is nie. Dit is nooit bedoel om 'n naam te wees nie. Dit was 'n titel, 'n koninklike een, 'n uitsonderlike een, en toe daardie betekenis verdwyn, het Jesus se identiteit begin skuif, weg van koning.
En na funksie, Jesus die onderwyser, Jesus die vertrooster, Jesus die vriend van die armes, Jesus die sondevergewer. En ja, dit is alles waar, moenie my verkeerd verstaan nie, maar dis nie die hele storie nie, want uiteindelik het Jesus vir baie van ons, dalk vir jou ook, bloot 'n middel tot 'n doel geword, 'n hulpmiddel, 'n geestelike diensverskaffer, die een wat iets vir my kan doen. Maar die mense wat hom geken het, hulle het iets anders gesien. Hulle het geweet, hy is nie net iemand wat dinge doen nie, hy is iemand wat heers. Jesus is die Christus, nie as bynaam nie, nie as byvoeging nie, as aanspraak, as waarheid, as koning. En daar is 27 boeke in die Nuwe Testament, en die titel Christus kom 496 keer daarin voor, want die outeurs van die Nuwe Testament wou baie seker maak, ons mis dit nie. Gebore as koning in Matteus en Lukas, gekruisig as koning in Markus en Johannes, erken as koning deur Handelinge en die briewe, en hy keer terug as koning in Openbaring. As Jesus se lewe 'n legkaart is, dan is die prentjie op die boks nie 3 kruise op die heuwel nie. Die kruis is belangrik, maar dis nie die kern nie. Die storie is nie sy dood nie. Die storie is 'n koning het opgestaan en hy regeer. En dis die storie wat die Nuwe Testament skrywers probeer uitroep. Dis wat hulle probeer hê jy moet sien. So vandag, vir die volgende paar minute, wil ek 'n vinnige oorsig gee, 'n vlug oor die Nuwe Testament. Nie alles nie, maar genoeg sodat jy dit begin sien. Ek wil hê dit moet in jou indring, in jou hart, in jou lewe, want jy is slim. Jy weet self, as dit waar is, dan verander dit alles. So kom ons begin by die begin. Matteus, hoofstuk 1, vers 1, die heel eerste vers van die Nuwe Testament. Hier volg die geslagsregister van Jesus Christus. Jesus die gesalfde, Jesus die koning, hulle maak nie 'n geheim daarvan nie, en net 17 verse later, en dit is hoe die geboorte van Jesus Christus plaasgevind het. Dis nie net 'n baba nie, dis die geboorte van 'n koning. Dan gaan ons aan na Markus, Markus 1 vers 1, Markus het sy inligting direk by Petrus gekry, 'n ooggetuie van Jesus se lewe, en hy begin so, die begin van die goeie nuus van Jesus Christus, die seun van God, goeie nuus, evangelie. Maar as jy Markus lees en dit voel nie soos goeie nuus nie, dan het jy dalk iets gemis. Want dit is goeie nuus. Dit gaan oor Jesus, God se gesalfde, God se koning. En net 13 verse later, nog steeds in hoofstuk 1, sê Markus, Jesus het in Galilea ingegaan en die goeie nuus van God verkondig. En dis hier waar ons net gou moet stop. Want as jy vandag vir die meeste Christene sou vra, wat is die goeie nuus van God, sal baie sê, Jesus het vir ons sondes gesterf, maar op daardie stadium het hy nog nie gesterf nie. Hy was nog daar. Hy het rondbeweeg, gepreek en geleer. So wat was daai goeie nuus dan wat hy verkondig het? Markus sê vir ons, Jesus het gesê, die tyd het aangebreek, die koninkryk van God het naby gekom. Dit is wat Jesus verkondig het, oor en oor en oor. Die koninkryk, die heerskappy van God, nie eendag nie, nou hier, die koninklike heerskappy van God is naby, want die koning is hier. Elke keer as jy die frase koninkryk van God of koninkryk van die hemel lees, dink die regering en heerskappy van God. En soos ons sal sien, dit is die heerskappy van God deur Christus, die koning. Dit is wat Jesus verkondig het, dis wat hy begin het, dis wat die hele storie van die Nuwe Testament dra. 'n Koning het gekom en die koninkryk het begin. Die koninkryk is naby want die koning is in die stad. Die koninkryk is naby want die koning het aangekom. Dit was nie 'n profesie oor iets wat nog moet gebeur nie. Dit was nie 'n waarskuwing vir later nie, dit was vervullingstaal. Jesus het gesê die koninkryk van God is naby en toe sê hy wat hy van hulle en van ons wou hê. Bekeer julle en glo die goeie nuus. En wanneer ons die woord bekeer hoor, dink ons dadelik bekeer van sonde. En ja, dit beteken soms dit, maar die Griekse woord beteken eintlik net verander jou denke, metanoia. En wanneer jy jou denke verander jou rigting. Jesus sê ek wil julle moet anders begin sien en anders begin dink en die koning het gekom om julle daarmee te help. Jesus nooi hulle en hy nooi ons om te draai, nie weg van iets nie, maar te draai na iets goeds, iets wat die manier sal verander waarop jy die wêreld sien en in leef, wat die manier sal verander waarop jy jouself sien, wat die manier sal verander waarop jy ander mense sien. En dan bou hy voort, hy brei uit in sy mees bekende preek, die bergpredikasie. En wanneer jy die bergpredikasie lees, Matteus 5 tot 7, met hierdie nuwe raamwerk, met die oë van iemand wat weet die koning praat nou, dan begin jy dit raak sien.
Die frases begin opval. Dinge wat jy al voorheen gehoor het, begin nou opnuut praat. En een van die dinge wat hy sê, so bekend. Maar nou, hoor dit asof die koning dit sê. Jesus sê, soek eerstens die koninkryk van God en sy geregtigheid. Eerstens, bo alles, bo elke strewe, en ons almal jaag dinge na, geld, sekuriteit, sukses, aansien, maar Jesus sê, soek eerstens die koninkryk, soek dit, soek sy geregtigheid, sy siening van wat reg is, sy verstaan van geregtigheid, sy perspektief op hoe die wêreld behoort te werk, want die Vader het die wêreld gemaak met 'n bepaalde bedoeling, en jy is geskep om volgens daardie bedoeling te leef, en die koning het gekom om jou te wys hoe, en dan, nog steeds in dieselfde preek, leer hy hulle bid, want hulle het nie reg gebid nie, en as ons eerlik is, ons ook nie altyd nie, want ons vra vir baie dinge, maar Jesus sê, wanneer jy bid, moenie vergeet nie, bid so, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, hier, in my lewe, in my huis, in my werk, op skool, in ons buurt, in ons land, laat u koninkryk kom, dis 'n gebed wat alles herorden, die Afrikaner veral is mal oor die Onse Vader, maar weet jy wat dit regtig beteken? So wanneer jy die woord koninkryk hoor, wat kom in jou gedagtes op? Dalk die verkeerde goed, 'n paleis, 'n troon, 'n sprokie. Maar Jesus praat nie van 'n sprokie nie, hy praat van nou. Die koning het opgedaag en hy probeer sy gehoor heroriënteer. Hy het gekom om iets te vestig en almal word genooi om deel te neem. Gaan lees weer die bergpredikasie daar in Matteus 5 tot 7. Dis 'n inleiding tot koninkrykslewe, dis 'n botsing met die wêreldse logika, dis 'n oorsig van hoe mense leef wat aan hierdie koning behoort, hoe hulle optree, bid, prioritiseer, ander behandel, en Matteus, 'n voormalige belastinggaarder, 'n man van invloed, hy het dit vir ons opgeteken, want dit was nie net 'n preek nie, dit was Jesus se standaard boodskap, oor en oor en oor het hy dit verkondig, die koning is hier, die koninkryk het gekom, en jy word genooi om deel te neem daarin, en dan beweeg ons weer deur Matteus, Markus, Lukas, ons was laasweek daar, Lukas 1, die koning is nog nie eens gebore nie, en tog, die engel verskyn aan Maria en sê, hy sal groot wees, hy sal seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy voorvader Dawid gee. Vir 'n Joodse gehoor was daardie sin gelaai. Dit het beteken, die tyd het aangebreek, maar hulle het nie geweet hoeveel groter dit gaan wees nie. Die troon van Dawid, en hy sal heers, en sy koninkryk sal nooit eindig nie. Matteus, Markus, Lukas, en dan Johannes 1. Dis ongelooflik, Johannes, 'n ooggetuie van alles, een van die oorspronklike disippels, Petrus, Andreas, Jakobus, Johannes, hierdie name is vir jou bekend, en Andreas, hy was oorspronklik 'n disipel van Johannes, die doper, en toe Johannes die doper vir Jesus doop, sê hy, ek is nie die een nie, daar is die een, en sy volgelinge het hom begin volg, want hulle het geweet die koning het opgedaag, en niks sou ooit weer dieselfde wees nie. Andreas het geluister, hy het Jesus hoor leer, en toe hy hom hoor, het hy geweet, Johannes die doper het nie oordryf nie. Dis die een, dis die koning, en die eerste ding wat Andreas doen, hy gaan soek sy broer, Simon Petrus, en Johannes, die evangelieskrywer, vertel dit vir ons. Hy sê, die eerste ding wat Andreas gedoen het, was om sy broer Simon te gaan soek en vir hom te sê, ons het die Messias gevind. Nou, dis belangrik. Johannes skryf dit as 'n ou man, waarskynlik dikteer hy dit. En toe hy hierdie sin sê, stop hy. Want hy weet, die meeste van sy lesers weet nie wat Messias beteken nie. Dis 'n Joodse woord. En die meeste van sy gehoor is Grieks, nie Joods. Hulle ken nie daardie taal nie. So Johannes, met soveel versigtigheid, met soveel doelbewuste helderheid verduidelik dit. In die teks voeg hy by, Messias beteken Christus, want Christus was die Griekse weergawe wat sy gehoor sou verstaan. Christus beteken gesalfde, koning. Hy wou seker maak, niemand mis dit nie. En die storie gaan aan. In dieselfde hoofstuk, Johannes 1, Nathanael, een van Jesus se latere disippels, ontmoet hom vir die eerste keer. En Jesus sê iets oor Nathanael, iets wat hy nie kon geweet het nie, tensy hy buitengewoon was. En Nathanael is oorrompel, sy reaksie, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel, die een waarvoor ons gewag het, die een vir wie ons die hoop begin verloor het. En Jesus glimlag. Dink jy dit was wonderlik, sê hy. Jy het nog niks gesien nie, ou boet. En dan, net vir ingeval ons moderne lesers dit alles mislees, net vir ingeval ons teen die einde van die evangelie van Johannes nog nie die punt gesnap het nie, omdat ons so vasgevang is in die taal van wat Jesus gedoen het, in plaas van wie Jesus is,
eindig Johannes met iets besonders, 'n doelstelling, the big idea. Hy wil hê jy moet weet hoekom hy geskryf het. En so, aan die einde van sy evangelie skryf hy, Jesus het nog baie ander tekens gedoen. Nie wonderwerke nie, tekens. En dit is belangrik, want tekens wys ergens heen. En Johannes sê, hierdie ding wat Jesus gedoen het, dit was nie net toevallige dade van goedhartigheid nie, dit was tekens. Hulle het gewys na iets, hulle het gewys na hom, na wie hy is, na die titel wat hy vir homself aanvaar het. En dan sê hy, daar's baie wat ek nie ingesluit het nie, maar die wat ek wel ingesluit het, het ek gekies met 'n doel. Ek het dit geskryf sodat julle kan glo. En dan, asof om enige verwarring uit die weg te ruim, sê hy presies waarin ons moet glo. Nie net dat Jesus bestaan het nie, nie net dat Jesus wonderwerke gedoen het nie, nie net dat hy liefdevol was nie. Johannes sê, ek het hierdie hele boek geskryf, sodat julle kan glo dat Jesus is die Christus. En hy gebruik selfs die bepaalde lidwoord, die Christus. Nie Christus nie, die gesalfde een, die koning, God se finale koning. Dis die storie. Dis die punt. Dis hoekom hy alles neergeskryf het. Nie net om ons te wys wat Jesus gedoen het nie, maar om ons te wys wie Jesus is. Johannes sluit sy evangelie af met 'n finale verklaring. Hy sê dit reguit. Hy hou nie terug nie. Ek het dit alles geskryf sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle daardeur te glo lewe kan hê in sy naam. Dis alles daar. Die identiteit, die bedoeling, die uitnodiging. En dan gaan ons terug na Markus. Markus wat sy inligting van Petrus gekry het. Petrus, die visserman, die rots, die een wat geloop het en geval het. Handelinge vertel vir ons. Petrus was ongeletterd, 'n werker. Hy en Andreas, Jakobus, Johannes, vissermanne, sterk, suksesvol, maar sonder formele opleiding. En tog, hulle sou draers word van die mees radikale boodskap wat die wêreld ooit sou hoor. En toe Petrus sy storie begin vertel, sy ervaring met Jesus, was dit Markus wat dit opgeteken het. En Markus gee vir ons een van die donkerste oomblikke. Jesus is gearresteer, geslaan, bespot, rondgesleep, en hy word gebring na die hoëpriester. Dis nag, dis koud, dis donker, en Jesus is alleen, sy vriende het gevlug, en nou begin die vraag. Hulle probeer hom laat struikel, iets laat sê wat hulle kan gebruik, en toe kom het, die vraag wat alles sou verander. Sê vir ons, is jy die Christus? Nie 'n Christus nie, die Christus, die gesalfde, God se gesalfde een, God se finale koning. En dan, omdat hulle nie die naam van God in hulle mond wou neem nie eers terwyl hulle voor sy seun staan nie, vra hulle, is jy die seun van die geseënde? En Jesus sê, hy antwoord, hy sê, ek is. En dis genoeg. Dis alles wat hulle nodig gehad het. Die teks sê, en hulle het hom skuldig bevind aan die dood. Nie oor wat hy geleer het nie, maar oor wie hy gesê het hy is. Die Christus, God se koning. Ek kan aanhou en aanhou, boek na boek, evangelie na evangelie. Dis oral, dis duidelik en dis belangrik. Want om Jesus te sien vir wie hy regtig is as koning, trek die masker af van 'n dun gemaklike, wat het hy laas vir my gedoen, soort Christendom. Dit konfronteer die oppervlakkigheid in ons geloof, ook in myne. Want wees eerlik, hoeveel keer het jy hom net gesien as helper, as geneesheer, as reddingsboei? En ja, hy is dit ook, moenie my verkeerd hoor nie. Maar hy is meer, hy is koning. Onthou jy, vir die van julle wat Bybel lees, wat die disippels laaste genoem het, net voordat Jesus weggegaan het. Matteus was daar, en hy skryf dit neer, Jesus het opgestaan, die stad was in paniek, chaos, die kop van die slang is afgekap, en nou is daar meer volgelinge as ooit, die graf is leeg, en hulle weet nie wat om te doen nie. En Jesus sê, ontmoet my in Galilea, ver van Jerusalem, weg van die lawaai, en hulle gaan. En toe hulle hom sien, die een wat dood was en nou lewe, toe doen hulle net een ding. Hulle het hom aanbid. Ouens, hierdie was Joodse jong manne, groot geword met 'n geloof waar jy nie eens 'n beeld van God mag hê nie. Geen kunswerk, geen voorstelling, niks wat die onsigbare sou probeer vergestalt nie. En die idee om 'n mens te aanbid is ondenkbaar. Dis presies wat Rome van hulle wou hê. Sedert Pompeius in 63 voor Christus die tempel betree het Rome probeer om mense te kry om keisers te aanbid, mense. En Israel het vasgestaan, ons aanbid nie mense nie, ons aanbid die onsigbare God. Maar toe, in daardie oomblik, het hierdie jong manne gekniel en hulle rabbi aanbid. As dit al is wat ons het, is dit genoeg. En Matteus, eerlik soos altyd sê, maar sommige het getwyfel. Natuurlik het hulle.
Hulle het hom aan die kruis gesien, hulle het sy bloed gesien, sy liggaam gesien, en nou staan hy voor hulle, lewend. Natuurlik sou daar twyfel wees, maar die wat hom erken het hom aanbid. En Jesus, hy het dit nie gekeer nie. Hy het nie gesê, nee, staan op, dis net ek, Jesus. Hy het dit aanvaar, die aanbidding, en dan, toe almal nog staar, nog asem ophou, sê hy iets wat so groot is, en tog so dikwels misgehoor word. Alle mag in die hemel en op die aarde is aan my gegee. Wie sê so iets? In die wêreld van die eerste eeu was daar net een soort persoon wat so iets kon sê, iemand met autoriteit oor 'n land, oor 'n volk, 'n koning. Dis koningstaal. En Jesus sê dit vir 'n groepie volgelinge wat letterlik van hulle lewens vrees. Hulle gaan gesoek word, party van hulle gaan binnekort martelare wees, ander sal later volg. En hy sê vir hulle, ek het alle mag in die hemel en op die aarde. Dis nie net 'n leraar wat so praat nie, nie net 'n sondeverlosser nie, nie net 'n voorbeeld of 'n vertrooster nie. Dit is God se finale koning, die koning wat niks aan ons skuld nie, maar alles vir ons gee. Die koning wat jy ten volle kan vertrou, want hy is goed. Die koning wat nie gekom het om van jou 'n lewe te vra nie, maar om sy lewe vir jou te gee. Die koning wat alles omgekeer het en jou nooi om deel te neem aan sy koninkryk. Nie eendag nie, nou. En wanneer mense begin leef soos die koning leef, verander alles. Daar waar hulle woon, werk, lief het, daardie stuk grond word beter, daardie gesin word gesonder, daardie gemeenskap word sterker, daardie nasie word meer regverdig, want die koning het gekom. So ek gaan afsluit. As jy nog nie 'n volgeling van Jesus is nie, ek kan jou nie dwing nie. Ek het nie die reg om dit te doen nie. Maar jy behoort ten minste sy uitnodiging te oorweeg. Want die koninkryk het gekom. En aan die einde sal sy wil geskied. En hier is wat ons weet. Die Bybel gebruik die woord geseënd, maar dit beteken eintlik gelukkig. Geseënd, gelukkig is die wat kies om deel te neem aan hierdie koninkryk. Dis wat die apostels vir ons sê. Dis wat Jesus self gesê het. En Paulus vat dit verder. Hy sê eendag, by die naam van Jesus sal elke knie buig. En dis iets om oor stil te raak, want eendag sal almal die waarheid sien, net soos die disippels daardie dag op die berg. En wanneer daardie dag kom, gaan ons nie vra nie. Ons gaan aanbid, want die koning is werklik. En ons is uitgenooi om dit nou al te doen, voor die res van die wêreld dit raak sien. As 'n teken, 'n getuienis, 'n lewe wat sê, die koning het gekom en die koning is op pad. Eendag sal elke knie buig. In die hemel, op die aarde en selfs diegene wat reeds gesterf het. Elke knie en elke tong sal bely, sal erken, sal sien, geen uitsondering nie, geen verweer nie, geen verduideliking nodig nie. Elkeen sal besef, Jesus, God se gesalfde koning is Here, is die een met die reg om te regeer en dit alles tot eer van God die Vader. Dis wat Matteus wou hê ons moet verstaan. Dis wat Petrus wou hê ons moet raak sien. Dis hoekom Lukas gesê het, ek gaan alles ordelik neerskryf. Dis hoekom Johannes gesê het, ek kan nie stil bly nie, ek moet vertel wat ek gesien het. Dis hoekom Lukas verder gaan in Handelinge skryf, om vir ons te wys hoe dit begin versprei het, van een plek na die volgende, van Jerusalem tot die uithoeke van die wêreld. En wie sou kon droom, dat teen die vroeë 4de eeu, Rome, sou erken wat ons soms mis, dat Jesus nie net 'n onderwyser was nie, nie net 'n wonderwerker nie, maar 'n koning. En dis waar ons volgende keer sal optel, in deel 3 van die laaste koninkryk. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons in hierdie koninkryk kan vashou. Dankie dat ons in hierdie koninkryk kan inbeweeg. 'n Koninkryk van liefde en vrede en omgee en deernis en barmhartigheid. Dankie dat as ons in daai koninkryk deelneem, dat ons gesinne beter is, dat ons werke beter is, dat ons kollegas beter is, dat ons kerk en ons gemeenskap beter is en dat ons dien. Want U is 'n koning wat net anders regeer. En daarom neem ons ook anders deel in 'n wêreld wat al hierdie dinge so nodig het. Dat ons kan loskom van ons eie sukses en ons eie troontjie en ons eie bankrekening en ons eie ek. My verlossing, my sondes, my vergifnis, maar dat ons in U koninkryk in beweeg en dat U al daai dinge doen omdat U vir ons lief is. Here, ons eer U daarvoor. Wat 'n stuk goeie nuus. Dankie vir hierdie goeie nuus wat U oor ons pad bring.
Mag ons in SA gemeente voorloop in hierdie koninkryk. Mag ons 'n voorbeeld wees waar ons bly werk en speel. Mag ons 'n voorbeeld wees met hierdie nommer 1 netwerk, die netwerk van Jesus die koning. En mag daai net van ons werk, soos hoe U die koninkryk beplan het om te werk. Dankie dat ons die voorreg het om te kan deelneem, te kan visvang, sodat die nette vol is. Mag U ons seën, want seën beteken, mag ons gelukkig wees in U naam. In Jesus se naam alleen, amen. Vriende, en daarom seën ek jou, in die naam van die Vader, wat hierdie wêreld gemaak het, en alles daarin, wat hierdie wêreld regeer met sy koningskap. Ek sê in die naam van Jesus Christus, wat God is, en wat 'n mens geword het, wat vir ons kom wys het, hoe lyk dit prakties in hierdie wêreld, wanneer die koning opdaag. En ek sien jou in die naam van die Heilige Gees, wat ons kan sien werk in elke disipel van Jesus, wat hom nie net sien nie, maar wat voor hom kniel, wat hom aanbid, en wat 'n lewe gaan leef, wat hierdie koninkryk weerspieël, so effektief, dat dit in die 4de eeu die Romeinse Ryk omverwerp. Mag jy dieselfde doen. Amen.